Liewe vriende, die volgende ongelooflike teks in Filippense is Filippense 4 vers 8 waar daar staan verder broers en ook in ons tyd susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Vriende, die Here sê vandag vir ons deur Paulus dat hoe meer ons ons gedagtes rig op alles wat waar is en edel is en reg is en rein is en mooi is, dat ons die deegte sal uitsoek. Met ander woorde, dat jy sal weet sodra daar 'n gedagte in jou kop inkom van afguns of 'n gedagte van haat of dat jy wil lelik wees op mense, dat dit nie van die Here af is nie en dat dit die duiwelse manier is om jou op 'n dwaalspoor te lei en dat jy daai goed uit jou lewe uit sal sny en dat jy elke dag sal fokus daarop en die antwoord is nie om perfek te leef nie, maar om rein en om heilig te wees soos die Here is. Kan ons dit reg kry? Ja, hoe meer ons daarop fokus met die Here se hulp, hoe meer kan ons dit reg kry. En vriende, dit is soos eie waarde. Mense met 'n sterk eie waarde sal kritiek teen hulle, sal hulle kyk van wie af dit kom en as dit geldige kritiek is, gaan hulle die ding regstel in hulle eie lewe. En so groei jou eie waarde net meer en meer. En wanneer jy 'n kompliment of iets kry, dan sien jy dit nie as iets waaroor jy jouself moet aanstel nie, maar dan sien jy dit oor iets waar jy kan dankbaar wees. En so groei jou eie waarde net meer en meer. Maar mense met 'n lae eie waarde kan nie kritiek hanteer nie. Hulle kan nie hoor as hulle iets verkeerd gedoen het nie, want hoekom? Die klein stukkie eie waarde wat hulle nog het, word dan ook vernietig. So hulle beskerm dit. En daarom sal hulle nie kritiek ervaar nie en aanvaar nie. En daarom sal hulle ook altyd probeer hulle self regverdig of sê dat hulle reg is. En so groei hulle nie. En so raak hulle eie waarde of hulle kennis al hoe minder. En dit is 'n bose kringloop. Hoe minder dit raak, hoe minder sien jy jou foute raak en hoe minder wil jy goed regstel en hoe laer raak jou eie waarde. En dis wat die Here ook vandag vir ons sê deur Paulus, is dat ons moet alles wat waar is en edel is en wat reg is en rein is, ons moet daarop fokus. En kan ons dit reg kry? Ja, met die hulp van die Heilige Gees kan ons. En dan begin jy al hoe ligter lewe en begin jy al hoe reg lewe. En begin jy al hoe meer in hierdie wêreld waarin ons lewe eerlik lewe met mense. Mag jy ook in die klein goedjies dit reg kry wat Filippense 4 vers 8 vandag vir ons kom leer.